kante toe, so die mense in die middel so 'n bietjie na mekaar sit. Dan kan die mense wat inkom almal in 'n sitplekkie trek. Kom ons staan en dan loop ons die Here se naam. Let's
Lekker om julle te sien. En halleluja! Prys die Here! En beter. Goeiemôre, julle kan vir julle klik. Net twee, wat daar is. Iets is besig te gebeur. Jo, wat 'n wonderlike geleentheid om by mekaar te kan wees. Net gou so vinnig vir julle sê, ons het begin met die hele tema van transformasie wat nog die res van die kwartaal gaan loop, maar ons het 'n breek vandag. En die rede daarvoor is ons feesvier, celebration, want die Here het spesiaal in hierdie afgelope 2 weke gewerk. So ek hoop jy gaan vanoggend ook kan beleef wat God gedoen het, al kon jy nie deelneem aan alles wat daar was nie, dat jy saam kan groei en beleef. God is goed, God is koning in Brackenfell, God is ook koning hier in Heidekoppie gemeente. Groet gaan mekaar en dan gesels ons weer met mekaar. Miskien ook so net ter inleiding, is vanoggend wil ons graag sien wat God gedoen het. Hoe Jesus se liefde prakties hande en voete gekry het in hierdie afgelope 2 weke. So daar, ons gaan 'n bietjie videoklips kyk, en ons gaan getuienisse hoor, en ons gaan na fotobeelde kyk, en ons gaan ook nog verder, soos iemand sê, as dit nodig is, kom ons lees die Bybel en dan Here ons wys hoe hy wil leef, beweeg in en deur ons lewens. Eers nog 'n paar aankondigings as volg. Nuwe lidmate en besoekers, kan ek sien of daar van julle is wat vanoggend hier in die erediens is? Kom ons sien, nuwe lidmate. Besoek julle. Kyk julle 'n bietjie. Okay, wonderlik, baie welkom hier by ons. Is hier nog iemand? Daar sê, baie welkom. Aan die ook, nog iemand by die kant? Daarbo. Daar sê. Heel lekker dag. As jy 'n nuwe lidmaat is of wil inskakel by die gemeente met oop deure, volgende Sondag is daar 'n tedering geleentheid net na tussen die 2 dienste, wat sommer net julle inligting wil kry en vir julle verder ook wil verwelkom in die gemeente. Dan kan ek sien is daar ouers van graad 6 kinders, dalk nog hier in die erediens. Goed, hulle praat vanoggend oor God en geld. Die aanbieder was baie siek geweest, ons moes dit uitstel. Ons dank die Here dat hy vir haar genesing gebring het. Geliefdes, ons deeroffers vir ons reservefonds. Jy sal weet dat ons onder druk is in hierdie tyd en moet julle daar wees met sterkte, vrede. Die video sal beskikbaar wees op YouTube na die tyd. Okay. Jackie, ek moet nog so 'n pakkie note kry asseblief. Niemand het dit vir my gegee nie. Ek moet dit daar. Goed, waar is ek nou? By die reservefonds. By die reservefonds, geliefdes, ons gemeente, soos baie ander gemeentes, vind dit finansiëel moeilik in hierdie tyd en ons bepaalde projekte wat loop en ons fonds wat insamel by die Here is ook om ons behoeftes te kan uitdaag wat daar geleenthede om te betaal, dit te kan doen, dienswerk in die koninkryk kan doen. So kom ons gee ook by die Here ons deeroffers. En dan eerskomende Dinsdag is daar kom Nadine Blom by die vrouebyeenkoms, is eintlik vir ma's en dogters. In besonder is sy kom praat oor een van haar gefokuste temas, mensenhandel. So is baie welkom die geleentheid by te woon. Dan geliefdes, is daar 'n geleentheid om weer te adverteer in ons almanak. Daar's 2 tipes van advertensies, 'n langer een wat op julle blaadjie kom of 'n halwe blokkie. Al die inligting by die kerkkantoor beskikbaar. Kontak vir Jackie as jy jou besigheid of enigiets anders wil adverteer wat binne die riglyne is en sy sal vir julle akkommodeer daarmee. Dit help ook om die almanak gratis beskikbaar te kan stel as jy jou advertensie plaas. Geliefdes, en dan het ons ook die snapscan verder uitgebrei. Dat is nie vir enkel bedrae nie, maar jy kan ook jou maandelikse aftrekking kan jy nou ook doen per snapscan. Snapscan tekens is oral in die kerk op as jy dit so sou wou doen. Dit is dankie Jackie. Ek weet jy net van voorheen te kom in die kerk, maar baie welkom by ons ook vandag. Ek weet Jackie werk hard agter die skerms. Geliefdes, ons gaan die Here nou dien met ons offergawes en tydens die offergawes
gaan ons eers vir Tannie Marie ter plaatskans gee. Sy was ook nie lekker gewees nie en sy het 'n getuienis om met ons te verdeel. Ons getuienis en daarna gaan ons 2 videoklips kyk van wat gebeur het by verskillende geleenthede in hierdie week van Jesus in aksie. So dat ek ons doen. Kom ons fokus gou hier. Ek weet julle kan ingooi en saam luister, so ons luister vir Tannie Marie. Môre almal. Ek wil net vandag dat almal van julle sê hoe goed die Here vir my was. Hy het my derde lewe gegee. En ek was in die hospitaal, baie van julle weet, was baie siek. Ek het dan aan mekaar gesak en van daai onderkant weet ek niks. Tot ek in die asiel buitekom. Ek het 2 hartstilstande gehad. En hulle het my hartkansiering gegee. En ek kan nie die Here genoeg dankie sê. Ek weet hulle moet dit met my goed uit laat vir my. En dit by die huis kry ek nog 'n verrassing. Iemand, ek weet nie wie, maar ek sê vir daardie persoon baie dankie. Hulle het vir my R4.000 gegee om te help met in die doktersrekening. En ek wil net sê ek weet en ek glo die Here gaan my help verder om die ander te betaal. En so, ek wil net dat almal weet, ons moet die Here loof en dank en prys hoe goed hy ons regtig is. Want ons kan nie sonder hom nog 'n lewe kry. Baie dankie vir die tyd. Ons bid gou saam. Here, ons wil saam met Tannie Marie U naam groot maak en eer. Dankie dat sy kan getuig van U goedheid. Dat U haar nuwe lewe gegee het, meer as net 'n aardse lewe. U het vir haar 'n blink nuwe toekoms saam met U verder gegee. Ons dank U Here vir haar vrymoedigheid om dit te kom deel vanoggend. En ons dank U ook vir daardie persone wat haar finansiëel begin ondersteun het om haar verpligtinge na te kom. Dankie dat daar vrymoedige gewers is wat ook so 'n medemens help in nood. Ons eer U vir haar getuienis. Dankie Here vir U wat in haar lewe is en rig en lei haar lewenspad verder vorentoe. In U naam bid ons Vader, Seun en Heilige Gees. Amen. Die tegnologie gaan ons weer eens kniehalte. Dit klank hier asseblief.
because He protects me and He provides all the need of my family, for myself. Really, He's so good, He's so powerful, God. The reason why we Hi, my name is John. I know that Jesus loves me because He died for my sins, and I accepted Him as my Lord and personal Savior, and I experienced a love that I cannot explain. That's how I know. I know that Jesus loves me because I believe that He died for me, and my sins have been washed away through His blood. I'm saved, and through His grace is who I am today. And I believe that everything that I go through, or everything that I'm still going to go through, He's going to be there with me. As He says in His word, that when I go through fires, He's going to be there with me. When I go through waters, He's there with me. So in every... Ek vra verskoning, maar ek wat jy wel kan doen is gou uitgaan uit die PowerPoint wat ek sien hy het vasgehak. So al die verstellings het 'n bietjie diep kruis geraak op my kant. Here, in hierdie oggend is ons harte vol van dankbaarheid. Want ons weet, Here, U het ons eerste lief gehad. Dankie dat U vir ons seën en dat U vir ons sorg. En soos uit die getuienisse gehoor het, Jesus provides for me and my family. Dit is altyd nie net in aardse middele nie, maar genoeg vir elke dag. Here, deur ons moeilike tye is U daar by ons. Wanneer ons verlies ly, wanneer ons deur donker dieptes gaan, is U daar. En vanoggend wil ons met ons dankoffer kom, sê Here, ons is regtig diep uit die hart dankbaar vir U liefde. En mag U liefde in ons harte insak, sodat ons ook kan lief hê soos Jesus, met ons offers wat ons saai in die koninkryk, met ons lewens wat ons gaan leef daar buite. Word verheerlik deur hierdie offers, Vader, Seun en Gees. Amen. Ek vra dat die bedieningsleiers na vore sal kom asseblief. Geliefdes, die bestuursraad het 2 weke gelede het elkeen R10 gekry as deel van 'n woekerprojek. Die bestuursraad se tyd is nou op. Ons sal volgende week aan die bekend maak, as almal nou in die volgende dag of 2 begin, die netleis het ons laat kom, sal ons volgende week bekend maak die globale bedrag wat met R10 wat uitgedeel is, wat gewoeker mee is en wat vermeerder is, projekte wat aangepak het en dalk 'n getuienis of 2 ook daarmee saam. Ons tweede ronde is ons bedieningsleiers, wat ons ook die geleentheid gaan bied om met R10 te gaan woeker. En byvast, julle gaan ook julle geleentheid kry oor 2 weke. Dan gaan ons vir julle R10 gee. So jy kan ons dan begin dink aan watter projek die Here vir jou wil gee om mee te gaan woeker. So aan julle as span wat klaar in bediening is, ons wil julle in die Here se hande opplaas, dat hy vir julle sal gebruik, ook met hierdie R10. Dat ons weet, dit gaan nie net oor R10 en om net geld te maak nie. Dit gaan daaroor om God met my talente en my gawes te dien. En as die Here die bonus daarop gee, in terme van die vermeerdering, dat ons al die lof en eer aan hom kan gee. So mag die Here vir julle elkeen ryklik seën. Kom ons bid net saam. Here, ek wil hierdie bedieningsleiers aan U kom opdra in hierdie oggend, wat nou R10 gaan ontvang. R10 wat ek dalk wonder, wat gaan ek daarmee maak? En ons vertrou Here dat U vir hulle deure sal oopmaak, kreatiewe projekte sal gee, sodat wanneer hulle terugkom ook met dit wat U vir hulle gegee het om te doen, dat al die lof aan U kan kom. Here, ons wil U kom dien met ons lewens, met ons fondse, met ons alles. Kom seën vir hulle in die volgende 2 weke, in besonder. Ons bid dit in U naam, Vader, Seun en Heilige Gees. Amen.
Dit is Ek kan saam met hulle bly bid vir ook die geleenthede wat die Here vir hulle gee in die volgende 2 weke. Geliefdes, kom ons staan en dan gaan ek vir ons open met Psalm 145 en luister spesifiek oor God se hart wat hy aan ons elkeen openbaar en wat dit eintlik van ons vra, kom ons neem sy hart oor, kom ons vat sy liefde en ons gaan leef dit weer na buite toe. So kom ons staan en loof en eer ons die Here eers met Psalm 45 wat ek gaan voorlees en daarna met 2 liedere nou en altyd en die liefde van Jesus is wonderbaar. Dawid sing as volg: Ek wil U lof verkondig, my God en koning, ek wil U naam altyd loof. Elke dag wil ek U loof, ek wil U naam altyd prys. Die Here is groot, alle lof kom hom toe. Sy grootheid is ondeurgrondelik. Geslag na geslag prys wat U doen en vertel van U magtige dade. En ons gaan dit vanoggend doen, Here, ons wil dit graag doen. Van U luister, die heerlikheid van U majesteit. Ek wil getuig van die magtige dade, sodat die mense oor die wonderdade sal praat. Ek wil van die goedheid vertel, sonder ophou moet hulle die groot goedheid verkondig en oor die reddingsdade jubel. Genadig en barmhartig is die Here, lankmoedig en vol liefde. Die Here is vir almal goed en barmhartig oor alles wat hy geskep het. Amen. En hierdie liefdevolle God, barmhartige God, ruimhartige God, kom en ek groet julle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Kan ek miskien net gou so vra voor ons begin? Julle het gesien daai uitbundigheid waarmee daar geprys en worship is Woensdag aand by die kosbakkie aand, Woensdag aand by die familiefees. Kom ons hou vanoggend niks terug. Asseblief, kom ons lig hierdie dag. Kom ons bring die lof dat verby hierdie dag tot in die hemel gehoor sal word vanoggend. Kom ons prys die Here saam. Sorrow, sorrow.
Jesus in aksie is 'n godsbeweging wat 10 jaar terug begin het. God het ons kom oprig en dit het in klein begin, maar dit het uitgekring en groot geraak in ons dorp. En ook veel wyer. Jesus in aksie het voete gekry en vlerke gekry tot in die Weskus, tot in Kenia, DRC, Kongo. Niks keer God as hy wil beweeg en 'n mens se lewens verskil maak nie. En wat hierdie jaar bygekom het is toe die bestuursraad by die Here gaan stil word die 12de en die 13de Julie. Het die Here vir ons pertinent Johannes 13 vers 34 en 35 kom gee en gesê dat ons moet lief hê soos Jesus. Love like Jesus. Dit was ons logo gewees vir hierdie jaar. Dit was ons dryf gewees vir hierdie jaar. En weer eens vir 2 gefokuste weke het ons in gebed gewees, 7 days in the wall, vorige week, met lofprysingsgeleenthede, met gebed by die poorte, met uitreik geleenthede wat hierdie week plaasgevind het, vas in gebed, en ons eer die Here vir hierdie beweging, wat niemand nog menslik kon stop nie, maar wat God deur sy gees laat groter word en groei. En dit gaan ons eintlik indruk en belewe vanoggend. So ek gaan kortliks dat ons saam lees die twee versies uit Johannes 13 vers 34 en 35 en ek gaan 'n paar gedagtes rondom dit wissel. Want dit wat vanuit hierdie teks kom, het weer nuwe energie gegee vir alles wat ons doen. En ons gaan na die momente waar daar was in die afgelope 2 weke gaan ons stil staan en hoor en kyk wat het God gedoen. So Johannes 13 vers 34 tot 35. Die Here is besig om met sy disippels te praat in die binnekring. Dis kort voordat hy oorgelewer sal word en gaan sterf. En dan sê hy vir hulle, ek gee julle 'n nuwe gebod. Julle moet mekaar lief hê. Soos ek julle lief het, moet julle mekaar ook lief hê. As julle mekaar lief het, sal almal weet dat julle disippels van my is. Nou die van julle wat nou al die recalculating video gekyk het, sal onder andere weet is dat Andy Stanley het 'n baie kompakte, kort, kragtige boodskap oor hierdie 2 verse gehad. En ek gaan dit nie herhaal nie, maar ek wil graag 'n paar kosbare belangrike stukkies uithaal, sulke diamante uithaal wat ons met ons kan saamneem op ons lewenspad. En die eerste wat ons daar hoor is, probeer om jouself in te dink, Jesus sit daar saam met sy disippels, al 12, en hulle beleef iets van dis besonder om so by mekaar te kan wees. En dan sê Jesus vir hulle, terwyl hulle besig om te kuier en te eet, hy sê, ek gee julle 'n nuwe gebod. Nou probeer gou die vibe optel daai vertrek, want die disippels, yes, ons soek iets nuuts, ons het nou al 3 jaar saam met Jesus gewandel, yes, hier kom 'n nuwe ding. Hier kom 'n nuwe ding. Vertel ons Jesus, vertel ons. En dan sê Jesus vir hulle, julle moet mekaar lief hê. Jesus, ons weet dit. Dit kom al uit die Ou Testament uit die wette uit. Ons weet dit, niks het verander nie. Wat kan nie wees hieraan? En dan is dit soos 'n skoot koue water, die disippels wat dit eers moes gehoor het, sy gesig en hy sê, soos ek julle lief het, moet julle mekaar ook lief hê. 'n Paar weke daarna sou hulle die impak van hierdie paar woorde van Jesus intens belewe, om te weet hoe hy hulle lief gehad het. Tot die dood, toe hy gelei en gesterf het. Maar God dan, opgewek is uit die dood, opgestaan het, hemel toe gevaar het en sy gees kom gee het. God se liefde lyk anders as mense liefde. Maar ek moet sê, soos ek julle lief gehad het, so moet julle mekaar lief hê. En nou is die uitdaging, wat is die toetssteen? Die lat moet toets op dit wat Jesus sê, julle moet mekaar lief hê soos ek julle lief gehad het. Hy sê, die wêreld sal weet dat julle my disippels is, as julle mekaar lief het. Die wêreld moet dit kan sien,
en kan hoor dat ons kinders van die Here is. En Andy Stanley verduidelik baie wat die verskil tussen 'n Christen en 'n disipel. Hy sê daar, die mense sal weet dat julle my disippels is. 'n Christen kry ons eerste keer wat mense wat Jesus nagevolg het, Christen genoem is in Handelinge 11 vers 26. Want hulle het uitgestaan, het anders gelyk as die res. Gesê, dis 'n sekte wat hier beweeg, so kom ons noem hulle Christene. Ons eien hulle, dis wie hulle nou gaan wees. Maar dwars deur die Nuwe Testament word gesê, 'n navolger van Jesus, iemand wat in sy voetspore stap, iemand wat agter hom aan beweeg en soos Jesus wil wees en wil lief hê, word genoem 'n disipel. Iemand wat deur Jesus nuut gemaak is, wat sy karakter, sy eienskappe, sy liefde, sy alles kom ingegee het, sodat ons nou agter hom kan aanstap en kan leef soos wat hy geleef het, kan praat soos hy gepraat het, kan diensbaar wees soos hy gepraat het. En ons het die geleentheid gehad, geliefdes, om in die afgelope 2 weke dit veral te kom doen in ons dorp. En ek wil graag vir julle dan ook neem na 'n punt toe, dat ons, nou terwyl ons so sit, 'n lied gaan sing met die naam I Will Follow, wat sê, Here Jesus, ek sal gaan waar U gaan, ek sal stop waar U stop, want U is deel van my lewe. Kom ons maak dit ons aanbiddingslied, I Will Follow You. Where you go, I'll go. Where you stay,
volg waar hy gaan, ons sal bly waar hy bly, ons sal lief hê soos hy lief het, ons sal dien soos hy dien, met ons hele lewe, Vader, Seun en Gees. Amen. Geliefdes, verlede week sal jy nou weet, ons het die opbou gehad en ons het die uitgenooi om 'n uur te neem om saam te bid, 1 uur in die week. En ons noem dit 7 days on the wall. Dis 7 dae, 24 uur per dag gewees, 168 uur altesaam om in die gaping te staan, spesifiek vir ons dorp. En ons het vir 3 dinge gebid. Vir die geestelike ontwaking van die kerk wat lou geraak het, wat uit pas uitgeraak het. Ons het gebid vir die redding van siele. En ons het besonder gebid dat sosiale geregtigheid sal geskied in huise, in besighede, in ons dorp, in ons omgewing. En ek wil graag vir u 'n getuienis lees van een van ons lidmate wat deur 'n moeilike tyd gaan, al vir 'n hele tyd lank, en die Here het haar vorige Woensdag net so 'n nudge gegee om in die gebedskamer kom bid, en ek lees vir julle haar getuienis. Woensdagoggend 16 Oktober het die Heilige Gees my gestuur tot in ons gebedskamer. Ek het die kans gesien vir die dag nie. Ek het in my hart geglo, iewers moet ek begin. Kom ek begin op my knieë. Ek het voor die kruis gaan staan in ons gebedskamer en op my knieë gesak, en al wat ek deur my trane kon sien, was die Ons Vader op die kussen voor my op die grond. My vriendin sê altyd, as jy nie weet waarvoor om te bid nie, bid net, laat u wil geskied. Dis al wat ek op daardie oomblik gedoen het, oor en oor en oor. Ek is werktoe en tot en met hierdie oomblik waar ek nou sit en tik, het die Here nog nie opgehou om sy wil te laat geskied. Ek kyk terug en moet datums en tye neerskryf, hoe die Here net eenvoudig legkaste in mekaar laat val het. Ek wil Jones se woorde eintlik hier insit. Dit is gelooflik. Ek weet ek het gebid hiervoor, maar die Here het homself op 'n oorweldigende manier aan my geopenbaar. Selfs gistermiddag toe ek onbeplan iemand op die lughawe moes gaan haal het, en ons kon vir 3 ure lank gesels oor die Here se werk. Ek is net eenvoudig stom geslaan. Ek sal graag my hele storie wil vertel, maar die Here is nog nie klaar nie. Hy verras my nog steeds elke dag. Ons bid tans vir transformasie. Ek kan vir jou waarborg, die Here is hard aan die werk. Let go en let God het amptelik realiteit geword in my. Amen. Halleluja. Dankie vir jou getuienis. Dit ons kyk na 'n volgende getuienis van ma en 2 seuns wat ook 'n uur geneem het elke dag om te bid. 1 uur 'n dag gebid vir ons community, ons land en ons regering. En ek het gedink, wat gaan ons alles gebid kry in 1 uur, want die uur is so lank. So ons het skrifgebid uit die Bybel uit en ook by die woord van Benny Mostert gebruik. Ons het ook besef dat deur so te bid, daar nie net genesing vir onsself kan kom nie, maar ook vir die community. Ons het dit in feite so geniet, dat ons besluit dat ons gaan dit 1 uur elke week doen. So, as ons almal so kan bid. Dink net wat 'n groot verskil dit sal maak. Wonder net. Ek hoop jy kan ook so 'n uur gebruik om konstant te bid vir God. Geliefdes, kom ons terwyl ons so sit, sing ons gebedslied vanuit hierdie 7 dae van gefokusde gebed vir verandering in ons dorp en mense lewens. Here I am waiting.
en amen. Dit sal so wees. Geliefdes, die een groot komponent ook van hierdie afgelope 2 weke was lof aan God. Deur alles wat ons wou doen, het ons die lof en eer aan hom gebring. Daar was 'n hele paar geleenthede wat ons gehad het. Week en 'n half gelede, die Woensdag aand, was daar by die Nuwe Leeu Familiekerk, was daar 'n lofprysings- en aanbiddingsgeleentheid gewees. En so saam met die gebed 'n fokus op God en gereed maak, die grond voorberei vir wat God nog in die week en 'n half daarna sou doen. En dan het ons ook so 'n bietjie minder as 'n week en 'n half terug, die Vrydag aand, by Rotsgemeente, saam met Heinz Winkler, 'n lofprysings- en aanbiddingsaand gehad, Worship the King. En ons het, verlede jaar was daar 'n bietjie mense gewees, hierdie jaar was daar baie meer gewees. En ek glo dat as daar volgende jaar weer geleenthede kom, dat jy sal kom en kom saam beleef en lof en eer aan die Here alleen sal bring. En geliefdes, jy het net nou so 'n voorsmaakie gekry by die kospakkie aand, Woensdag aand, het ons ook voordat ons begin het om die kospakkies gereed te maak, was daar hierdie jaar meer tyd gewees vir lofprysing en aanbidding, en soos Quentin getuig het, en op die aand toe ons klaar maak, ek en hy en Etienne daar staan, toe sê hy, ons het meer tyd in lof en aanbidding spandeer, ons nog altyd op tyd klaar gemaak. Amen. Goed, so kom ons luister na die kospakkie aand se praise and worship. Kan julle my hoor? Kan julle my nou hoor? Okay. Goed, so ek wil graag sien, daar aan die linkerkant bo, was wat hier in die agterste voorportaal gebeur het. Dit was weer om lekker goed pakkies met vrugte en knickknacks en vissers en goed bymekaar te sit. En dit het gemaak, daar was 'n hele lyn van dit wat ek daar gehardloop het, wat ek nou nie op die video kon wys nie. En die sakke is volgemaak. Kyk net gou links onder. Woensdag aand is 2.500 lekker goed pakkies voorberei om te saai in die koninkryk van God. Middelsenetjie, daar was sakke vol klere wat ingekom het wat ons kan saai in die koninkryk. En as jy nog het, bring nog asseblief. En dan 806 hierse aksieboksies het net hier ingekom by hierdie week. Die ander gemeentes het hulle boksies gehou en kon saai. Geliefdes, van 'n nulbegroting tot dit is God wat goed is, God wat genadig is, en jy wat gehoorsaam was om te gee en betrokke te wees. Ons eer die Here vir elkeen wat opgestaan het en gesê, hier is ek, 'n klein bydraetjie, maak 'n massiewe verskil in die koninkryk van God. Ons beweeg flink vorentoe, geliefdes. Ek wil julle graag uitnooi om nou te staan en dat ons die lied saam gaan sing, laat die hele aarde wat dit hoor, kan sien, beleef. God is goed, God is groot, daar is geen einde aan sy liefde nie. Kom ons staan asseblief saam. Ek wil net lees, welkom om ons hande op te steek, is welkom om jou hande te klap.
Alles tot lof en eer van die Here. Geliefdes, dis natuurlik maklik om dit te sing. Die
Die aarde, die wêreld gaan saam juig. Maar hoe gaan die wêreld hoor dat julle redding is hier, as ons dit hier gaan hou? So die uitdaging is, daar waar jy die geleentheid kry, die ouens praat van Bible punching, jy hoef nie ouens met die Bybel te gaan slaan nie, maar gaan heel lief, soos Jesus lief gehad het. Dit gaan wys, is 'n getuienis wat gaan dra, wat gaan krag hê. En mense gaan dit begin agterkom en sê, ek sien jy's anders. Hoekom is jy so? En neem dan geleentheid. Niemand gaan jou dan kwaadlik neem as jy dit sê nie. Jesus het my eerste lief gehad, en daarom wys ek my liefde ook vir jou. In my woorde, my dade, my omgee, my warmhartigheid. Hoopelik sal daai persoon dan sê, ek wil meer van hierdie Jesus weet. Dat die redding ook vir hulle daar is. Geliefdes, ons volgende geleentheid wat ons gehad het, was eers komende verlede donderdag, donderdag aand. Dit was 'n dag gewees van vas en gebed, wat as jy binne jou vermoë dit gehad het om te kon vas hierdie dag, jy kon dit doen, dat is reg so gewees, en dan donderdag aand het ons 'n gebedsloop gehad. So het maar 'n klein bietjie in getal gewees wat die strate aangedurf het, maar so ook al die ander gemeentes in ons dorp het spesifieke blokke gehad om af te bid. En ek wil sommer net 'n stukkie getuienis insit wat Quentin my net nou ook weer herinner daaraan. Geliefdes, die Here het vir ons onmiddellike reën gegee in die afgelope paar dae. Maar daar spesifieke tye wat die Here die reën teruggehou het. Soos Woensdag aand met die kospakkie aand, soos Donderdag aand met die gebedsloop, ons kon die strate invaar sonder 'n druppel reën. Saterdag, gister, wat ons net nou gaan kyk, was dit 'n lieflike dag wat die Here gegee het, sodat al die uitreiking kon plaasvind. Die Here is getrou as ons hom soek in gebed. Kan ek miskien net 'n kort getuienis deel met julle? Ek weet nie of daar nog van die ander is wat ook die gebedsloop deurgemaak het nie. As jy 'n kort getuienis wil bring, ek het nou nie voor die tyd gehoor nie. So enigeen van julle wat dit deurgemaak het en iets wil deel met ons, asseblief kom nader. Ek kan miskien net gou deel van ons gebedsloop. Ek en Jacomine en haar seun Kobben ons het hierdie blok gevat van hier af Stasieweg op tot by ver genoeg, af met ver genoeg en weer buitekant straat. Hulle het Jacomine en Kobben het die een kant afgestap en ek aan die ander kant. En die Here het regtig waar, as hy hom vertrou daarvoor, het hy ons gestop by spesifieke huise. En dan wys hy vir ons pertinent. Dit is 'n huis waar verhoudings tussen man en vrou nie goed is nie, of tussen ouers en kinders nie goed is nie. Hier is finansiële probleme. Ons het hier bietjie verder op in Stasieweg, het ons die ervaring gehad, daar's donkerte wat daar hang. Liefdes, ons moet kennis neem daarvan. Ons die Satan en bid. Maar ek was goed met jou op dat hy. Die Satan wil nie graag hierdie dinge hoor nie, en hy wil nie hê dat ons dit vir julle moet vertel nie. Ons stryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen die bose magte, die gees en die lig. En moenie dink Brackenfell is hierdie liewe dierbare plekkie, waar alles goed en reg gaan nie. Die bose het regop voor ons kom staan, donderdag aand. En in die naam van Jesus kon ons hom aanspreek, en sê dat hy wyk uit daardie huise uit 'n parkie boor ver genoeg. Ons het nie geweet wat daar aangaan nie, maar die Here het vir ons gesê, hier is ewels wat aangaan in daai parkie. En ons het gebid in die naam van Jesus, dat alles wat demonies, sleg en kwaad is, sal wyk uit huise, parkies en plekke. Ek wil graag geleentheid gee, is daar van julle ander wat 'n kort getuienis wil kom deel oor die gebedsloop.
weet hy kon nie stap nie, hulle het gery. Dex, daar by julle kant. Jy goed iets sê? Kijk, ek kom na jou toe. Hy het 'n knieoperasie gehad. Iemand kom staan, terwyl ek in die video. Ons het maar net hier tussen stasie en ag mooi, ek is reg met baie. Ons het hier op en af gery. En ek het gebid, dan die het gebid, Kevin, Stefan en Andrew het hy is 8 en as julle daai ook weer bid. Maar hy het toe gesê, wie van ons het in daai rigting ingebid en hy het net gesê, Here, ek wil net bid vir die mense wat loop en bid. Dat hulle gebede verhoor word en dat hulle veilig sal wees. So dit was vir my baie spesiaal geweest. Baie dankie. Dankie Andrew. Ek kom daar. Wat nog? Eet. Aan kant. Okay, Karen. Hallo julle. Donderdagmiddag by ons huis, ja, daar so onaangenaamheid tussen my en my young adult. Niets aan my gebreek wat nie so hard is nie, wat ek baie goed verwerk het, wat ons nou nog moet deurgaan. Maar in elk geval, so die gevolg is, ek was nie op 'n goeie plek nie, ek was glad nie lus om donderdag aan te gaan nie. Maar nou daar ander dametjie saamgekom en weens haar en alles, dus sit ons nog maar die gesiggie op en die maskertjie, gaan dit met jou nie goed, dankie. Maar die binnekant is dit nie. In elk geval, en ja, ons het nou die ding gedoen en soos wat ek geloop het, iewers along the line het daai onvrede in my. Deur die feit dat ek nie op my moeilikheid en probleme gekonsentreer het nie, maar vir ander mense kon bid, het die Here my onvrede kom wegvat en sy vrede in die plek van dit kom sit. Geliefdes, God kom ontmoet ons waar ons is. Partykeer is ons nie noodwendig die een wat vir ander moet gaan bid nie, maar partykeer is dit nodig dat ons deur die Here ook bedien moet word. En dit het in Karen se lewe gebeur. Geliefdes, ons beweeg verder voort met die oggend. Ons begin so die einde se kant sien en ons is nou by Saterdag. Dit was gister gewees. Ons het die wonderlike geleentheid het gesien al daai lekker goed pakkies wat bymekaar gemaak is, al die kosboksies, die klere. Daar was ander pakkette wat uitgedeel is. Terug, stop. Nie nou maar nie. Ek het hier knoppie gedruk. Okay. Dan moet jy maar eers weer uitgaan en teruggaan na die vorige slide toe. Geliefdes, ons het groot uitdagings. En weer eens, ek dink dis die Satan wat wil kom bewengel uit vorige Sondag ook alles wat lyk soos goed wat ons gespeel kom bevonvaai. Goed, so waar was ek gewees voor die? Ja, so alles wat ingekom het gister met uitreike is dit gesaai in die koninkryk van God. Geliefdes, kom ek herinner net weer, dis 'n nulbegroting. En die Here het die mag om goed gegee en hy het mense met hande en voete gegee, bodies wat gegaan het om 'n verskil te gaan maak in mense lewens. Daar was verskeie uitreike gewees, onder andere by okay, jy moet net gou teruggaan. Bly net gou uit die PowerPoint uit. Okay. So dit gaan begin. Dit gaan begin is dit met die braai fotootjie. Met die saal. Okay, dis rusoortsin. Daarna sal julle ander sien wat nog gebeur het en beleef dit sommer net saam met ons. Wat het God ook daar gedoen met die uitreike?
Jammer vir die onderbreking so tussendeur. Geliefdes, ek glo en vertrou dat jy iets kon begin optel en sien wat God besig is om te doen in ons dorp. En hy doen dit deur mense soos jy en ek, wat bereid is om op te staan en sê, Here, hier is ek is gewillig. Ek wil gaan leef soos wat Jesus geleef het. Ek wil gaan lief hê soos Jesus lief gehad het. Kom ons bring aan die Here lof en 'n dankgebed. Here God, Vader, Seun en Heilige Gees, alle lof en eer aan U. Dankie dat U vir ons die voorreg gun om 2 weke spesifiek in te rig, sodat ons U hande en U voete kan wees. Dankie vir elke gebedsvernoot wat 2 Sondag terug 12:00 die nag begin bid het. 24/7 om ons dorp aan U te wy en veral ook die mense in ons dorp. Here, U kerk het aan die slaap geraak. Die kerk het lou geraak. En ons bid opnuut weer, Here, dat U die kerk aan die brand sal steek. En dan is dit nie 'n gebou nie, dan is dit 'n mens. Dat U ons elkeen weer sal daai liefdesvlam kom gee om met 'n passie vir U te dien. Dat ons kan bid vir die redding van siele, want hier is baie in ons dorp, Here, wat U nog nie ken nie. Dalk weet, maar U nog nie persoonlik ontmoet het nie. Maak vir ons die draers van die goeie nuus, om Jesus te leef en bekend te stel aan ander. Ons weet van korrupsie. Gisteraand in nuusberig gehoor hoe korrupsie dwars deur die wêreld, eintlik die wêreld lam lê. En ons kan getuig daarvan in ons eie land en in ons eie dorp is dit hier. Ons bid, Here, dat daar reg en geregtigheid sal geskied. Here, ook dankie dat ons die voorreg gehad het om by verskeie geleenthede U lof en U te besing, U te prys en te eer en te aanbid, want U is koning en U is Here. Soos Dawid dit 1000 jaar terug kon doen, kon ons dit opvang weer en saam dit ook kon doen. Dis wonderlik, Here, om te weet, die lofsange van U kinders word gehoor in die hemel en dit bring die aarde in beweging. Here, dankie vir die gebed by die poorte om ons Weskaap af te sluit, sodat U hier kon werk op 'n kragtige manier in die 2 weke. Here, dankie vir elkeen wat met liefde kom saai het in die koninkryk posboksie, of 'n bydrae gemaak het van watter aard ook al, klere gebring het. Here, U kan met 'n paar visies en 'n paar broodjies kan U kos gee vir die wêreld daar buite. Here, dankie vir ons gebedswandeling. Dankie dat U vir ons uitgewys het waar is die knelpunte, waar is die krisisse, waar is daar ook vreugdes in huise. En ons glo, Here, dat vir elkeen wat gebid is, dat die Gees van God sal voortgaan om te bly werk in daardie huis, van daardie omgewing. Dankie, Here, dat ons die voorreg gehad het om 'n familiefees te kon hê, dat daar ook vrolikheid was met ouers en kinders bymekaar en Pneumatics en Unite wat daar was wat kom bedien het. Die kore wat gesing het. Spesiale aand gewees tot lof en eer van U Vader, Seun en Gees. Here, wat 'n wonderlike deur maak U vir ons al vir hoeveel jare oop om in bepaalde gemeenskappe in te beweeg, in sekere oorde in te beweeg, in sekere plekke wat mense wil vermy te kan inbeweeg om U liefde te kon saai. Here, ons is so bevoorreg. Ons is so geseënd. Dankie dat U die kinders van God in hierdie 2 weke in Brackenfell kom seën het om weer verander tot 'n seën te wees. Here, ons sê so maklik in die ou taal, U moet die naprediker wees.
Ja, Here, kom wys vir ons wat U doen in ons dorp. Gee vir ons daardie voorreg ook om te kan sien hoe lewens verander, hoe gemeenskappe verander. Hoe hierdie dorp Jesus begin dien en eer as enigste koning en eer. Ons dank U, Here, vir hierdie 2 weke waar ons Jesus se liefde in aksie kon sit. Dat die wêreld dit kon voel, sien, beleef en kon hoor. Deur dit alles, Here, nederig buig ons voor U en ons bring aan U die lof en die eer en die aanbidding alleen. Vader, Seun en Heilige Gees. Amen. Geliefdes, ons gaan staan en dan kan ons afsluit met koning van die eeue. Dit is wie ons koning en Here is, van altyd tot altyd. Kom ons bring lof en eer aan Here. Kom ons staan.
maak die seën van die Here, ek wil hê dat jy jou hand sal oopmaak, want die Here wil jou seën, want as jy hier uitstap, dat jy Jesus se liefde sal kan lewe, elke geleentheid wat jy kry, elke oomblik van elke dag. Die Here is voor jou om die pad vir jou gelyk te maak. Die Here is agter jou om die aanvalle van die bose af te weer wat wil keer dat jy met Jesus se liefde gaan leef daar buite. Die Here is onder jou in die tye wat dit swaar gaan en moeilik in jou lewe. Die Here is rondom jou om jou te beskerm. Die Here is langs jou om jou in sy arms toe te vou. Die Here is bokant jou om jou te seën. En die Here is binne jou om jou te lei deur sy Heilige Gees, vandag, môre en tot in ewigheid. En God se mense sê hierop. Amen en amen. Be blessed.